Ek is Frank Opperman en ek is by Hoërskool Westfalia in Klerksdorp saam met 2 vriendinne. Wat wil julle weet? Waar gaan die vertoning vanaand? Goed, dit neem die vorm aan van 'n preek. Die storie se naam is die Klaagliedere van Dominee Tini Benadi en is 'n toneelstuk wat spesiaal ontwerp het om in 'n kerk te kan afspeel. Dat dit, weet want jy kry soveel kerke en dit is soos 'n venue. Die plek staan daar, al hierdie sitplekke, almal kan duidelik sien. Toe maak ons sit ek en Dana Snyman en net hierdie toneelstuk aan mekaar, soos 'n preek van 'n dominee. Dominee met 'n blou oog en 'n pleister om sy kop. Dan gaan dit nou waarvandaan of kom die pleisters en die blou oë nie. En dit was al opgevoer in 'n kerk, laas jaar by NG Doring, of nie laas jaar nie, maar Ek het hom al 210 keer al opgevoer, waarvan so 150 in kerke was. So jy praat nou met 'n kerkganger. En ek het nou nog 13, maar dan begin ek met 'n nuwe toneelstuk, waar ek nou reeds woorde op pad hiernatoe gesit na ran het van 'n nuwe ding. Maar dan moet die mense ook ophou, want te veel woorde in een klein koppie, soos hierdie is maar 'n onaangename spullie. En waar gaan die toneel? Die nuwe ene wat ek doen. Ja. Sy naam is 'n hond, en dit gaan oor 'n man wat sit en praat met 'n hond wat uitgesit moet word. Net 'n verhouding tussen 'n mens en 'n hond, en waar kom daai verhouding van? Waar, jy weet, en anders is dit natuurlik, terwyl dit nou gebeur, pla die hele wêreld, die karakter op die selfoon. So dit is 'n storie oor 'n man wat 'n hond moet laat uitsit, en die storie se naam is En is daar enigiets wat jy gebruik as inspirasie om te begin skryf? Nee, ek skryf nie, ek het gelukkig 'n goeie vriend, Dana Snyman, wat sekerlik een van die beste, of een van die mooiste storieskrywers is in die land. En ek en hy werk al vir die laaste 12 jaar, wat ek en hy nou soos 'n toneelstukke nou maak. Is daar enige tips wat jy vir ons kan gee? Ons is dramakinders en ons Ja. sien dit hier. Die eerste ding is, ou moet dit, ek dink ek, as mense dit geniet. Dis die eerste belangrikste ding wat 'n mens daarmee moet doen. Is as met geniet en om uit te kry wat 'n mens uit kan kry, en dan as 'n career opportunity, dan raak dit nou bietjie meer van 'n rowwerspulletjie. Maar dis nie 'n onmoontlike ding om te doen nie. En skief is my tande en hoe lelik is ek. So dis nie heeltemal onmoontlik om daarom 'n job daar uit te kan maak nie, maar dit is 'n taffe job. Dis 'n harde werk, daar's bittermin werk vir Afrikaans. So wat ek doen, ek toer maar rond met toneelstukke. Ek doen so nou en dan 'n bietjie televisie goeders, maar jy word bittermin betaal vir televisie. So dis maar 'n gesukkel. Julle een onderwyser, Johan, sal julle mooi kan vertel van sout en wat dit kos om daar aan te kom. So, maar mens kan dit doen. As jy dit regtig waar wil doen en jy het 'n dik vel, dan kan jy dit doen. So jou hart lê basies by toneel, liewer as TV. Ja, ek geniet dit 10 keer meer. Dis real, dis live, dis mense sit daar, jy kan sien of hulle hou daarvan hou of nie. En jy kan nie tyd 2 gaan nie. Dis om teater het net so effens 'n ekstra edge aan. As televisie kan jy 20 takes doen. Baie dankie vir die onderhoud wat ons met jou kon Nee, voer. dis die minste moeite. Ek het nog my berg om te klim vanaand. Ja, en dankie dat jy vanaand ons kon ontmoet. En ek julle kom kyk, né? Ja. Alright.